My name is Marlene de Beer. My company's name is Henna Truck Trailer Spares. Our services that we supply is trailer parts on all trailers. We supply all the side tippers and all the flat deck trailers, all the accessories on the horses. We are situated in Bethal, 21 Park Lane, Bethal. Halleluja. Halleluja, terwijl ons so sag speel. Ons geniet hierdie songs, maar baie keer maak ons dit, leer ons dit verkeerd. Hierdie is 'n diep lied. Maar ons dink ons moet op die paviljoen sit en sien hoe God die victory bring. God soek van sy kinders om te kom woon onder die lofsange van sy volk. Weet jy hoekom het mense depressie? Hulle kan nie lofprys nie. Vat dit, as jy dit 'n bietjie fyn gevoelig is, vat dit man. Vat dit. As jy nie wil gesond raak nie, vat dit. Ek is moeg om mense 'n teelepel te gee. Asseblief sal jy luister en dan na 10 jaar luister hulle nog nie. As jy nie wil luister nie, moenie luister nie. Bly maar in jou gevangenskap tot die Here jou kom haal. Of luister. Mense bid nie waarlik nie. Mense bid nie in die gees nie. Mense lofprys nie. En dis die woord wat die Here gee vanoggend. Ons gaan nou daaroor praat. Amen. Kom ons maak klaar. Dankie, kom ons sit. Kom ons sit. As jy 'n pen hier het, ek het nou nie gewaarsku nie, haal hom uit. As jy 'n papiertjie het, haal hom uit. As jy 'n selfoon het met notes of 'n calculator, haal hom uit. Sit hom op calculator. Moenie jou messages kyk nie, maar sit hom op calculator. Ons gaan gou 'n sommetjie doen voor ons Bybel lees. Ek is so opgewonde oor hierdie wêreldkaart wat so wonderlik uitgesny is deur Gresse Swyswerke. Baie dankie Gresse. En dankie vir die mense daar in Christiana. Hulle het die bord geskenk. Ek moet hom nog net gaan replace as hulle die staal bring. Ons het hierdie een Vrydag gekry. Ons gaan hom mooi teen die muur opsit as die dan gaan hy duidelik uitkom. Ons is verskriklik opgewonde. Hierdie plek se tema is twee dinge. Een is genesing. Dis waarvoor hierdie plek the miracle place is. Die tweede ding is vuur. Vuur. Kry vuur hier dat jy gaan evangeliseer. In die wêreld ingaan. Dis die twee temas hier. Jy sal altyd die boodskap hoor. Daarom kan jy nie hier aansluit nie. Dis nie 'n gemeente nie, want jy gaan elke keer dieselfde boodskappe hoor. Genesing en vuur. Nou volgende wil ek praat oor goedjies wat dit keer. Want net daarna wil ons gou vir vuur bid. En ons wil vir genesing bid. Maar daar's goedjies wat dit keer. So ons gaan 'n som maak. En Dani Lombard, jy's nou nie onder jou ek kyk hom laasweek, staan hy onder sy boom met sy calculator. Tel hy die pekanneute. Maar wat het jy uitgekom? Baie. Okay, hoor gou hierso. Julle moet hierdie som eerlik doen. As jy nou vandag vir jouself lieg, jy gaan nou 5 vrae kry. En jy moet jou tussen 0 en 10 punte gee. Daarna kom die preekers. As jy vandag oneerlik gaan wees, gaan jy die bus uitval. Want dan gaan die preek vir jou niks beteken nie. Wees eerlik. Wees eerlik. Mense, God se gees is dan wonderlik. Ek kry hierdie in die week, maar ek kry nie die boodskap nie. Ek kry die 5 goed en ek kry nou net oor die somme. God is wonderlik. OK, ons gaan vir ons 0 tot 10 punte gee. Jy moet dit optel, jou 5 punte moet jy optel om by jou groot totaal te kom. Die Heilige Gees het nou net vir my die somme gegee. Dan sê ander ouens, ek weet nie wat is MBA nie. Ha! Ek sit die werksomme uit terwyl jy lofprys. Halleluja! Die Here maak slim. Mense, ek het myself dom gedrink met brandewyn. Regtig. Ek was 'n dom ou. Dom. Maar die Here maak slim. Toe bid Hansie Strydom 'n dag.
Toe sê die Here maak vir rooies. Salomo is die slimste ou, maak hom net onder rooies net onder Salomo. Hey. Julle kan maar glo. Moenie dink as julle Facebook sien ek het 'n woord verkeerd gespel, hy's verkeerd gespel. Dis eintlik die regte spelling. Onthou ek is die slim ou nou. OK, so dis die nuwe spelling. Prys die Here. Mense in die Here, ons moet net nie arrogant raak nie, maar ons kan 'n bietjie spog in ons koning. Waai net so 'n bietjie met die hande. Waai net so 'n bietjie. Halleluja. Hier is 'n ou wat my R25,000 nou net aangebied het. Ek wil dit net afhandel. Hy soek 'n vrou. Kom net gou hierso. Daai ou, kom net gou hier. Kom net gou hier. Wil hy nie kom nie? Sal jou hand opsteek? Steek jou hand op. Nou vraag ek jou, lieg ek as ek sê R25,000 en daai ou begin 'n koes? Dat ek moes nou die waarheid gepraat. Nee, ek maak sommer 'n grapjie. Ek bid dat jy 'n wonderlike godvreesende vrou gaan kry in Jesus naam. Amen. Maar ek wil so graag as ons op live, as maklik 3000 vrouens wat nou kyk wat ongetroud is. En jy kon al vanoggend gehelp gewees het. Jy sien julle Christene wil bid, maar julle doen niks. Mens moet bid en doen. Amen. Hier begin in die somme, daar by die huis ook. Vat gou 'n pen of jou calculator. Ons beginne. Wees eerlik. Die eerste een is, nou mooi luister, Bybel lees. Maar nou praat ek hier van Bybel lees, net soos 'n boek lees. Werklik stilte tyd Bybel lees. Van 0 tot 10 moet jy vir jou punte gee. Nie hoe jy gister gedoen het of eergister nie. Hierdie naweek kan ek vir my 0 gee. Dit was besig. Maar hoe jy gemiddeld is oor jou Bybel, nie bid nog nie, jou Bybel se stilte tyd met God. Nie net lees vir kennis nie, nie 'n preek uitwerk nie. Ons praat nie van daai Bybel lees nie. 'n Bybel lees tussen jy en God, julle verhouding 0 tot 10. Wat gee jy jou? En hou hom. Hou hom. Hou hom. Moenie vir jouself belieg nie. As jy 5 minute in die oggend lees en jy skeep jouself af, dan weet jy mos waar jy staan. By jy 1. As jy waarlik stil sit en kuier by hom. As daar ou is wat 10 is, dan moet jy nou hier kom staan, want dan moet kort jy bekering. Jy so vol van jouself. Jy kort nou bekering. OK. So ou wat 10 kry, nee, daar's fout. Dat's fout. Jy moet eintlik vandag jou asem uitblaas, want jy moet die hemel toe vertrek. OK. Het ons almal die sommetjie op Bybel? Bybel. Kan ek aangaan? Punt nommer 2. Ek tel hier vir my ook op. Punt nommer 2. Ek het nou net 2 totally gedop. Heel. Maar ek sal nou vertel by dit kom. Tweede een is gebed. Nou praat ons van hoor nou mooi. Nie hierdie in die oggend. Here, gaan met die sendlinge in die veld, gaan met die polisie, mag gaan met die weermag. Here, baie dankie, gaan met die mense in die hospitale. Seën ons vandag. Amen. Hy's 'n resitasie. God, met alle respek, luister nie meer na jou rympie nie. God het jou rympie vooruit gedateer. Hy weet al. Hy sê sommer vir die engele nie. Selfde rympie. Met alle respek. Ek sê nie, jy moet nie oor hierdie onderwerpe bid nie. Maar het moet nie so klink. Dankie Here vir die kans wat ons het, maak ons oprecht dankbaar daarvoor naam. Elke keer dieselfde. Nee, jy het mis 'n verhouding met hom. Jy het hom seker ander woorde. Mara, gaan eet by Stella en dan kom maar bo. Baie dankie vir die kans Stella, tot ziens ek gaan werk eers. Môremiddag weer. Baie dankie vir die kans Stella, tot ziens eers ek gaan werk weer. Oormôre, dankie vir die kans Stella, ek gaan werk eers weer. Ek is seker by die 3de jaar, sal sy vir my ook vra om 'n ander rympie te kry. Ons het 'n liefdesverhouding met God. Moenie met hom met rympies bid nie. Jy moet met 'n liefdevolle verhouding bid. So, nie klaaggebede nie, lofprysing, wat jy 'n bietjie musiek opsit, dis nog onder gebed. Dis nommer 2 nog. Wat jy jou hande in die lug steek, wat jy daagliks by hom kuier. Nie eenmal 'n kwartaal wat jy om aanbid nie.
Ek praat van een afsondering, is dit dat jou een paar keer langer gaan als je 3 dagen afsonder, is dit nou iets anders? Ek praat van die gemiddeld. Geef je punten 0 tot 10 op lofprysing en gebed, worship en gebed. Geef jullie vir julle. Kan ik bij punt 3 komen? Wel eind met ons al 5 samen tel hoor. Jy benadeel jezelf als je niet deelneemt. Jy gaan jou eie toekomst keer, jy gaan jou genezing keer. En kom eens, net voordat ik bij punt 3 kom, kom eens raak nou volgende nederig. En ons is niet opstandig nie, en ons sê, yes, dit kan misschien my blokkade wees. God wil ooptrek op julle en op my. Hy wil ooptrek op jou bediening, jou bezigheid met wat jy bezig is, jou salaris. Hy wil ooptrek eerst geestelijk en dan fysisch. Ons blokkeer om. Dit wat ik volgende met jou praat, kan jou hele leven vandag verander. Al is jy nou 60 jaar gered. Soos nou die dag, kom ons bij je dorp, net so'n storiekie vertel, voor ons bij punt 3 kom, en Struis wat daar achter die camera staan, gaan slaan sy camera op. Happy Clippy Kerk, soos ons, nie traditioneel, met die groenbaarde stilte kerkie, Happy Clippy, maar partykeer is ons stiller as hulle, of skien heiliger. Ons dank partykeer as ons hande in die lucht steek, ons het gearriveer. Maar as ons bid gepleisterde grafte partykeer, maar in elk geval, Struis slaan op voor die dienst, en net voor die dienst kom, hier kom een oom in. Nou moet jy weet om een camera op te slaan, en goed, dit kos ook meetkunde en alles. En ik moet involved wees, voor ek preekstoel toe gaan, want Struis IK is nie die vlak nie, ek moet hom help. Verstaan ek? Ha, Struis? Nee, ek het een bitterlik. Ek het een bitterlik slim kind daar. Hoe is die my kind, die is Otties kind. Maar een bitterlik slim mannetjie daar. Prijs die Heere. Maar hoor nou, nou slaan hy op. Hy is nie van die vriendelikste mense nie. Of hy kom net so voor, eindelijk is hy vriendelik. Maar mense dink hy is ongeskik, maar hy is net, dis, nou kom die oom in. Sien, skuif weg, ek sit hier. Kijk, dis een kerksitter. Nie wedergebore nie, een kerksitter. Struis hy van oom, ek moet afneem hier. Hier sit ek al 35 of 36 jaar, my sien. Dis sê Struis van oom, ek dink is tyd vir 'n verandering. Jy kry mense, hulle is vastgeplak. Hulle is so in die traditie. Ek sê nie, jy mag jy op jouself de stoel kom sit. He. Kijk, hy is geen heiligerei. Hulle sit, Daniel sit daar. Hy mense sit daar. Hy sit altyd daar. Toe ek my sagte kantoorstoele, wat ek laas week gekoop het in die Kaap, hier kom sit. Of gebring het laas week. Sit hulle skielik daar. Jy sien hulle mos vir my. Dis die 10de betalers. Ons moet op die sagte stoele sit. O, die camera vat hulle, daar sê, hulle gaan kruis kyk toe. Yes! Ons maak het een grapje hoor. Stel, dankie dat jy nederig is, my vrou. Jy leer het mis by jou man, en maar op die stoel een kant sit. Ok, mense daar by die huis, ons hou van humor. Asseblief, moet nou nie weer, daar is mense wat pijtjes oopgemaak het, hulle snui net die huisstukkie uit, dan sit hulle dan. Het jy rarig die werk vir jou handen nie? Dit moet een vervelige lewe wees. Om verrooies te volg en stukjes van sy lewe uit te sny. Kry jou eie lewe. Dit is tralies. Ok, hoor nou. Ek like het. Dit is tralies. Ok, luister hier. Kom, kom by punt 3. En daar is het nou gehad, Bybel. Ons het gehad, hier is een lekker lichte lesinkie. Maar wat jou lewe totally gaan change. En vir al ons wat, ek was nou 28 jaar by God, laas vrijdag. Willem is seker 60 jaar by die Here, hy is nou 85. François is, ok, hy was een broederwonder ook so deurentyd, so ek weet nie hoe was hy by die Here nie. Hulle het mos geopen met skriflesing en gebed, daarna besluit hulle wie maak hulle met gif dood. Maar in elk geval, laat hy met my uithou. Kijk, ek is so lief vir hy mense. Voel sterk op my hart, donderdag kry hulle gas te stelle, op Calvinia, daar moet Kerry afval wees. Die mense kry gaste vrijdag, donderdag. Ok, want ek rijd daar deur. Ok, prijs die Heere. Hoor gou mooi, Bybel, lofprysing.
Die derde een, getuig. Vergeet nou van evangelisatie met pakke traktaatjes, pakke bybels. Hier gaan jy oor see, rooie se Noord-Korea trip. Baie keer gaan ek een keer Noord-Korea toe en dan vir 30 jaar getuig ek nooit oor die Here nie en ek vertel net van my Noord-Korea trip. Dis ook tralies, dis van die pad af. Ek praat van gemiddeld. Getuig jy wekeliks oor Jesus Christus. Nie oor die kerkie. Nie oor jou predikerie. Nie oor die nuwe rok wat die pastoor se vrou gekoop het na jy jou tiende gegee het. Nee, dis nie waaroor ek praat nie. Ek praat oor daagliks. Daar waar jy brood koop, Jesus is lief vir jou. Jesus is dan maar wonderlik. Getuig jy oor Jesus. Wat gee jy 0 tot 10? Ja, dankie Anna. Yes, sy is daar reg, sê sy. 0 tot 10, so ons het nou Bybel, lofprysing en ons het getuig. Nie evangelisatie, nie ons bedieningswerkie. Ja, kon nie wat ons uitgaan nie, ons kan nie vir ons punte daarvoor gee nie, ons persoonlike getuig. Nie waar ons gefors word, ek moet hierdie naweek oor Jesus met julle gepraat, ja, alhoewel ek word nie gefors nie, maar nie dit nie, waar ek is, op vakantie of een kant van julle, hoe is ek dan? Ok, die vierde jan, 0 tot 10, nee, vierde jan, jou samenkomste. O, mense beklei oor hierdie jan. Samenkomste, nou hoor nou mooi, as jy nie in een kerk behoort nie, maar in een selgroep, en jy kom wekelijk saam, dis jou samenkomst. As jy in een kerk behoort, hoe lyk jou samenkomst? Ek praat nie van corona nie, die tyd nie, hoe lyk jou samenkomst? Nooi jy 2, 3, 4 familielede, dan as jy nie kan kerk toe gaan nie, en jy kom saam in die sitkamer, en loof en prys om en kuier, dis jou samenkomst. Hebreërs 10 vers 25 sê, ons moet ons samenkomste bywoon, en dog te meer, dat jy die dag sien naderkom. So, die studente wen op haar een, daar kan jy vir julle 10 gee, want, obvious moet jy die samenkomste bywoon, so daar kan jy 10 gee. Ek gee nie vir my 10 nie, want ek het die Markus die samenkomste bygewoon. Staan, gemiddeld, so eerst een Bybel, lofprysing, dan getuig, dan samenkomste. Dan die vijfde een, pastoor like om daar oor te praat, ons ook, gee. Julle moet mooi hoor, sommige pastoore praat oor gee, om hulle self te verryk. Jy moet hom ons uitken, en jy moet hom weerstaan, en jy moet nie gemanipuleer word deur hom, en jy betaal niks daar nie. Maar gaan doen een bykie onderzoek. As jy wil maandeliks gee vir een plek, en hulle sê, dis vir sendelinge, ga besoek die plek. En sê, kan ek julle boeken sien? Ons boeken is oop. Nou, wrachtig gaan ons nou nie iemand aanstel, dat 20 mense elke dag net kan kom boeken kyk. Maar maak een afspraak en kom kyk, en sien wat gebeur herig. Ek kan het nie vertel nie, want dan gaan julle sê, ons breek. Maar een ding kan ek vir jou sê, ons verryk ons waarachtig. My personeellede het, moet ek met skaamte sê, eindelike tekort. En ek bid God tans, dat die tekort aangevul word, want hulle werk vir God, hoekom moet hulle tekort hê? Uiteindelike tekort, terwyl ons, saai en ander, iets wat ek gaan stop, is om in die drak edik te saai, oor die voet. Help asseblief my kind, Rooies, en as jy nie help, Rooies is agter geld aan, op Facebook. Help asseblief my kind, ok, ek sal jou afslag gee. Jou afslag, geef een struise bordkosmanner, vir hom Otte bordkosmanner, vir andere se bordkosmanner. Ek saai baie keer in draks in, en dan loop jou weg. Wat het ek gesaai? Ek het gemors. So ek doen dit nie meer. Sê maar ek is achter geld aan, ek sal help waar ek sien, hierdie een sal bly. Almal 95% wat ek gratis gehelp het, het weggeloop. Almal, 95%. Ek kan hulle by die hand noem, wie het geblei na ek hulle gratis gehelp het. Ek saai wel, nie ek jy ons bediening, in sendelinge. As hy ou kom en hy word opgeleid vir een sendeling, dan saai ons. Maar moet nie vir ons liegie, daarom het ons vir anders gestuur vir voice analyse nou.
As jy sê jy wil 'n sendeling raak, kom sit jy, dan vra ons jou. Het jy 'n kans wat jy vat? En hulle dop soos vliee by hy. Renee, jy het mis na die gekom om die vroulike Renee, 'n sendeling te word. Waar is jy? So ons vra die eerste 3 maande geld, ons wil eers kyk of jy kans vat. Want mense jok. Jok. Ons stel nou die dag op. Net wat mense ons skuld. Ek praat nie van reëlings wat ons aangaan te sê jy hoef nie te betaal nie. Mense wat moet iets gegee het oor die 2 miljoen rand net die laaste 5 jaar. Ten koste van my personeel. Dit kan mos nie so werk nie. Maar okay, daar kom ons kom by gee. Gee jy waaragtig jou tiende vir God? As jy sê, ja, ek gee elke maand, as jy nie jou tiende uitwerk met 'n calculator, is jy onverantwoordelik. Ek praat nou nie as jy 10.000 rand pay en jy weet, dis 1.000 rand nie. Of jy moes nou nie met 'n calculator te werk. Maar as jy 'n boerdery het, as jy besigheid het, as jy alles is, as God vir jou belangrik is, sal jy nie net 10.000 rand saai nie, jy sal hom gaan uitwerk, want God het gesê tiende, en ek moet God sy tiende gee. Dis hoe dit werk. Dankie Here. Geen haal sal skade doen op 'n karry. Amen. Spreek dit uit. Nou hoor nou mooi, as jy 'n bietjie hoor daar by die huis, dit val, is druppeltjies, prys die Here. William Colgate, voor jy jou punte gee, wacht nog vir hy laaste een. William Colgate, hoor almal duidelik agter. William Colgate was 'n 14-jarige seun. En hy loop, en nou gaan almal hardloop, nou weet ek nie, is aangaan nie. Ok, William Colgate was 'n 14-jarige seun. En sy pa was dood, en hy loop agter 'n seepfabriek om, en hy val op sy knieë, en hy sê, Here God, as u vir my 'n werkie gee, 14-jarige seun, sal ek my lewe lank my tiende vir u gee. Hy gaan in die seepfabriek in, en hy kry 'n werk. Hy werk so goed, dat hulle hom later die posman maak. Hy werk so goed as posman, dat hy verhoging kry. En William Colgate raak die direkteur van Colgate. En toe die dag van sy dood, was daar lesse na, was daar staalkabinette wat opgestaan het, God se geld, God se geld, God se geld. Hy het getrou geblei, as jy jou tande borsel met Colgate, ding daan. Hy het getrou tot sy dood, aan God geblei, in Jesus naam. As dit inreën hier en het lek op julle, dan skuif julle net. Gee vir jou punte, hoe is jou gee, 'n sak meel vir 'n tannie, 'n blik koffie vir iemand, boelie beef vir iemand, leer jy jou kinders om te gee, as julle hoor dit reën so lekker, ons loof die Here vir die reën, ons loof hom, ons loof hom, ons prys hom. Ok, so, nommer 1, Bybel, hoeveel gee jy jou? 2, lofprysing en gebed, hoeveel kry jy? 3, getuig, 4, samenkomste, 5, gee, is jy getrou en gee? Vat hierdie 5, jou 5 hoofpunte, maal dit met 5, tel dit op, tel die 5 op, het jy dit, het jy dit, ek gaan jou nou een uitslag gee, tel ge op, tel ge op, ek gaan jou uitslag gee, is allemaal reg, wie is nog nie klaar nie, steek hand op, want ek gaan julle vra, hier en daar, is allemaal hulle 5 opgetel, net vir daar sê, sy was een bykie in die reen, is dit lekker, of is dit haal, of reen, net reen, hoor gauw, die 5de een, is gee, hoe is jou gee, tel op jou 5,
Het jy jou bedrag, ag jou totaal. As jy 20 en onder het, as jy koud. As jy koud. My name is Johan de Beer en our company's name is Hydraulicoop. At Hydraulicoop we manufacture hydraulic hoses and sell hydraulic fittings and adapters. We manufacture high temp hose, Teflon hose, one wire, two wire, four wire, R15 hose. We also stock a full range of oils, engine oils, hydraulic oils. We do standby after business hours and we do have a mobile unit on standby.